fokus is die diere vanaand uit op hulle eie weergawe van 'n paasfees skattejag. 'n Leeuwyfie raak varksig. 'n Baie besonderse oomblik word vir 'n gompou op kamera verewig. En 'n bidspringkaan eier openbaar sy eie wonderlike geheime. Goeienaand en baie welkom in die Veldfokus Ateljee en geseënde paasfees vir die wat dit vandag vier. Terwyl jy dalk lekker aan paaseiers gesmil het, moet die wilde diere daar buite nog vir hulle eetgoed gaan jag. Hanno van der Westhuizen het vir ons hierdie toneel wat hy vir film het ingestuur. 'n Leeuwyfie laat nie die feit dat haar prooi in 'n diep gat verdwyn het met haar eeteplanne inmeng nie en sy skop eers die dieptes in. Met buitengewone krag sleep sy 'n massiewe groot vlakvark aan die kraag by die skag uit. Na kort gestoei agter 'n bos, word die vark se geskree stil en die wyfie word vir haar leeuemoed beloon. 'n Vlakvark van die grootte, wat amper soveel soos 'n leeuwyfie weeg, kan ernstige skade aanrig. En die leeu is gelukkig dat sy in een stuk uit die gat tevoorskyn gekom het. Nou op 'n heelwat vredevoller noot. Hierdie twee groot eierkneewels wat François Badenhorst verfilm het, is op die punt om uit te broei. Ons kan selfs die kuikentjies van die binnekant af hoor piep. François, wat nie die gedoente verder wil versteur nie, stel 'n kamerastruk op en laat die nes in vrede. Die kamera vang hierdie besonderse reeks foto's vas van die gompou ma wat teruggekom het om op haar eiers te broei. Sy hanteer al die broeiery stoksiel alleen, sonder enige manlike hulp. 98% van die tyd is sy op haar pos en kry amper niks om te eet of te drink nie vir tot 25 dae lank. Hier waar sy effens van posisie verander, kan ons sien dat een van die eiers uitgebroei het. Maar waar is die kuiken? Wel, as jy baie mooi kyk, sal jy die volmaak gekamoufleerde klein donsbolletjie sien rondbeweeg, soos die foto's op mekaar volg. Die ma gaan voort om op die tweede eier te broei, en ons kan maar net hoop dat die een ook deur die dop sal breek. Het jy geweet, in Chobe Wildtuin in Botswana, is dit goed bekend dat rooibors byvreters op gompoue se rug rondry om insekte wat deur die gompoue se pote opgejaag is, te vang. Aan die ander kant is bidspringkane glad nie so betrokke by hulle kroos nie. Hulle lê eerder honderde eiers op dieselfde tyd en los hulle dan om op hulle eie te ontwikkel. Soos ons in Willie de Wet se video kan sien, kom al die nimfe op dieselfde tyd tevoorskyn en is heeltemal in staat om vir hulle self te sorg. Die vreemde skuimerige goed waaruit hulle kom, is die bidspringkaan se eiersak. Dit lyk so 'n bietjie so skuimrubber. Wanneer sy haar eiers lê, skei die bidspringkaan 'n vloeistof af wat om die eiers verhard en 'n beskermende laagie vorm waarbinne hulle kan ontwikkel. Het jy geweet, in van die suidelike sandtradisies was hulle belangrikste geestelike wese 'n god wat bekend was vir sy kulstreke. Hy het baie verskillende dinge geskape en verskyn in 'n hele paar mites waar hy dwaas of wys kan wees. Hy sou dikwels die vorm van 'n bidspringkaan aanneem en daarom het die insek 'n ereplek in die sandtradisies. Dis al vir vanaand, maar ek gaan jou met een laaste foto laat wat Judy Patching in die Gloe Wildtuin geneem het. Die klein slurpie swaai soos 'n tuinslang rond en die tydsberekening in hierdie foto is net uitstekend. Ek hoop die res van jou aand is so plesierig soos 'n klein olifantjie se modderpad. En onthou om jou eie foto's en video's in te stuur na info@5050.co.za vir 'n kans om een van ons lekker pryse los te slaan.